Hasse, jy is by die regte plek ingeskakel. Vanoggend gaan vir jou 'n blessing wees. Welkom by Dr. Dale Littleton, ons online dienste, en ons hoop jy gaan die tyd saam met ons vanoggend geniet. Dit is regtig baie maklik om hierdie met iemand te deel. Jy druk die share knoppie of jy tag iemand in die comments en hulle sal ook vanoggend 'n woord beleef. Ons sien uit na 'n paar dinge vanoggend, onder andere die tyd van aanbidding waarin ons gaan, 'n tyd wat ons net ons volle aandag op Christus sit. En mag dit jou hart voorberei vanoggend vir dit wat die Here in en ook deur jou wil doen. Ons sien ook uit na Willem wat vanoggend die woord van ons bring in ons tweede week van ons reeks Elephant in the Family Room. So maak nou jou hart oop en afhangende van hoe jy hierdie kyk, sit dalk die musiek kliphard of sit oorfone in jou ore om jouself te isoleer sodat jy jou fokus kan regkry in hierdie tyd van aanbidding. Die eerste lied wat ons sing, sy naam is Fontein, en dis 'n lied gebore uit Doxadeo uit wat ons glo regtig krag dra en jou vanoggend gaan bedien. So maak jou hart oop en wees vrymoedig om saam te aanbid. Alles wat ek is, alles wat ek nodig het, vind ek nou in U. Geheime van U hart, lewe in U heerlikheid, kry ek net in U. Standvastig bly ek in U woord. Fontein van liefde binne my, bron van hoop wat hier in my bly. Ek behoort aan U. Lewenswater vloei deur my, waar ek droog was, het U my kom kry. Ek behoort dan U. Wys my wat U droom, leer my om U hart te ken. Ek wil sien soos U. Neem my aan U hand en lei my in geregtigheid. Fontein van liefde binne my, bron van hoop wat hier in my bly. Ek behoort aan U. Lewenswater vloei deur my, waar ek droog was, het U my kom kry. My hoop, U word my rots. U is standvastig, U is my God. U is my hoop, U word my rots. U is standvastig, U is my God. U is my hoop, U word my rots. O, U is standvastig, U is my God. Fontein van liefde binne my, bron van hoop wat hier in my bly. Ek behoort aan U. Lewenswater vloei deur my, waar ek droog was, het U my kom. Ek behoort aan U. U is my hoop, U word my rots. U is standvastig,
working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Darkness, my God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship. Wat een impactvolle, geestvervulde tijd van aanbidding gelei door ons aanbiddingspan. Ik wil hierdie geleentheid gebruik om met jou gedachten te deel oor gee. Jy ken dalk die story van die ryk man wat vir Jesus vra, wat moet ek doen om die ewige lewe te bekry? En Jesus sê vir hom, verkoop al jou besittings en volg my. Nogal radikaal.
iets wat vir hierdie man te moeilik was. Sien, hierdie man het homself vereenselwig met sy rykdom. Alles wie hy was en alles wat hy gedoen het, het hy gevind in sy aardse besittings. Sy hart was opgevang en verteer deur sy aardse rykdom. Jesus was nie uit om hom arm te maak nie. Jesus was agter sy hart aan. En is dieselfde met ons vandag. God is nie agter jou geld aan nie. Hy soek dit wat jou geld somtijds verteenwoordig. Jou hart. Soos Matteus 6 vers 21 sê, daar waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. So om te gee word dan 'n baie goeie oefening vir my en vir jou, om ons harte op die regte plek te hou. Om te sê dat ons besit dalk geld, maar geld besit nie ons nie. En ons is Godse. Gebruik hierdie tyd om nou te gee. Ek wil vir 'n oomblik praat oor ons volgende generasie. Ek seker jy beleef baie uitdagings as dit kom by om jou kinders effektief te bedien in hierdie tyd. En ek wil jou herinner aan ons Doxa Dayo Kids materiaal wat juist daarvoor vir jou beskikbaar is. En jou ook nou vertel van iets wat opkom en hierdie is nou jou geleentheid om jou tiener finally uit die huis uit te kry. Van volgende week af by Ignite begin ons weer in persoon byeenkomste met 'n limiet van 50 mense waar alle COVID-regulasies gevolg sal word. Alle tieners wat wil bywoon, gaan eers moet registreer op ons sosiale media, sodat ons kan weet wie kom en dit beter bestuur. Ons is opgewonde om ons tieners weer in persoon te bedien. In hierdie tyd het families baie meer tension beleef as dit kom by verhoudings en skaaf en skuur. So ons het dit goed gedink om 'n paar experts in hierdie gebied van verhoudings en families en skoolkinders video's op te neem en vir jou beskikbaar te stel. So ons het mense opgeneem soos Jerry Besidenhout, directeur en psigiater by Vista, Dewald Strydom, die skoolhoof van Hoërskool Swartkops, Louis, die skoolhoof van Laerskool Vida Park, en hulle bring goeie insig as dit kom by familieverhoudings in hierdie tyd. En ek wil jou aanmoedig, op ons YouTube kanaal is dit vir jou beskikbaar. Daar's wat jy alleen kan kyk, wat jou as ouer gaan ekoop. En daar is ook materiaal van Karel Kriege wat julle saam as familie kan kyk. Ek gee nou oor aan Willem wat vanoggend die woord gaan bedien in ons reeks Elephant in the Family Room. Goeiedag en welkom van my kant af. Dit is so lekker om saam met jou te kuier. Ons is in 'n reeks wat ons noem The Elephant in the Family Room. En vandag wil ek met jou gesels oor daai olifant in die community room, in die gemeenskap waar ons onsself bevind. Nou, as ek praat van gemeenskap, dan praat ek nie net van ons as kerk nie. Dan praat ek nie net van die omgewing waar jy bly nie. Ek praat van jou hele leefwêreld. So as jy in een area bly en in 'n ander area werk, dit is jou community, dit is jou leefwêreld. Nou, 'n community, die woord sê dit eintlik, dit is 'n common unity. Dit is mense wat geunite is in een purpose. Mense wat in dieselfde rigting trek. Mense wat dieselfde dink en doen. Nou, hoe word ons 'n gemeenskap? Hoe word ons 'n gemeenskap wat in dieselfde rigting gaan, wat 'n mission het? Wat is dit wat die Here vir ons beplan? Wat is dit wat ek en jy moet doen? Wat is die olifante wat ons moet aanspreek as dit kom by ons gemeenskap en by dit wat ons funksionering is? Belyn dit met eerstens wat jou waardes is, maar tweedens dit wat Christus van ons verwag. Is ek en jy besig om ons gemeenskap na 'n beter, gesonder plek toe te vat? Of soek ek my eie koninkryk? En ek wil net hê my gemeenskap moet lyk soos wat ek wil hê dit moet lyk. Of onttrek ek myself uit die gemeenskap uit? Omdat dit nie lyk soos ek wil hê dit moet lyk nie. Nou, dit is baie belangrike vraag.
Vandag wil ek hê ons moet 'n bietjie gesels oor hierdie vraag en hoe kry ons daai olifante van die tafel af uit ons gemeenskap uit sodat ons by 'n plek kan kom waar ons gesond kan wees. Toe ek jonger was, was daar 'n gemeente wat ek by van deel was, wat op 'n stadium twee leiers gehad het, wat net in verskillende rigtings begin trek het. Die een het gesê, maar ek is groot gemaak in een manier van dink. Ek is iemand wat sê, ons moet kyk na die mooi en die hart en die alles wat mense betref, alles wat mense beïnvloed. Ons moet daar gaan kyk. Ons moet seker maak, ons fokus is net mense. En dan was ander wat gesê het, nee, ek het in die militêre wêreld groot geword, so ons moet gaan kyk, wit en swart regulasies, dit moet so wees, dit moet so werk. En hulle het begin om eintlik twee kante, in twee groepe mense by mekaar te trek, en gesê, okay, maar hierdie mense wil het so doen, en hierdie mense wil het so doen. En dis hierdie twee kampe wat verskillende fokusse gehad het, wat uit mekaar uitgetrek het, wat konflik veroorsaak het. En hierdie konflik het nie net gebly binnen die konteks van die kerk nie, maar die konflik het uitgespoel in die gemeenskap, en hierdie konflik het in winkelsentrums ingegaan, het in besighede ingegaan, het langs die sportveld by die skool ingegaan, het alles net versuur. Hierdie konflik het by 'n plek gekom waar braaivleisvure nie meer goeie gesprekke was nie. Hierdie plekke het 'n plek geword van disunity. En die enigste commonality wat hulle gehad het, die enigste ding wat hulle in gemeen gehad het, is dat hulle nie saamgestem het nie. En dis nie goed vir 'n gemeenskap nie. As ons kyk na ons gemeenskap en die wêreld waarin ons onsself bevind, dan lyk dit partykeer ook so en eintlik meer as dit 'n plek van gebrokenheid. Dalk is daai scenario iets wat afspeel binnekant jou gesin of binne jou kleingroep of binne jou werkskonteks. Of dis iets wat jy sien in die algemene gemeenskap en dan kom die vraag, maar wat is dit wat ek en jy moet doen? Dalk sien jy dit op 'n WhatsApp groepie waarvan jy deel is of in 'n skoolgroep. En is ek en jy besig om daai community eintlik by mekaar te trek of is ons besig om te help dat dit uit mekaar uitskeer? COVID het ons ook nie gehelp met hierdie nie, want daar's mense wat sê, "Hey, maak die skole toe." En daar's mense sê wat, "Hoekom wil julle die skole toemaak? Maak dit oop." Daar's mense wat sê, "Dra asseblief maskers." En daar's ander mense wat sê, "Kan ons asseblief ophou maskers dra?" Daar is nie 'n unity nie, en ek glo die Here wil kom en hy wil sê, kom ons kom by 'n plek waar ons in unity begin staan, want anders is ons nie 'n community nie. Anders is ons net mense wat by 'n plek bly. Mense wat nie in dieselfde rigting trek nie. En ek dink ons moet eers by 'n plek kom waar ons saam kan staan. En ons lees in die Bybel, het Paulus ook met daai gesukkel op 'n stadium by die Korinte, en hy skryf dit sommer in die begin van Korinte vir hulle, En hy kom haal 'n klomp goed uit mekaar uit en sê, hy kom ons spreek hierdie disunity aan. En ek wil vir julle dit lees. 1 Korintiërs 1, so van vers 10 af, sê hy, I urge you brothers and sisters, for the sake of the name of the Lord Jesus Christ, to agree to live in unity with one another, and put to rest any division that attempts to tear you apart. Be restored as one united body living in perfect harmony. Form a consistent choreography among yourself, having a common perspective with shared values. My dear brothers and sisters, I have a serious concern I need to bring up with you. Hierso is waar hy nou kom en hy sê, ek kom spreek die olifant in die kamer aan. For I've been informed by those of Chloe's house church that you have been destructively arguing amongst yourselves. And I need to bring this up because each of you is claiming loyalty to a different preacher. Some are saying, I'm a disciple of Paul, or I follow Apollos, or I'm a disciple of Peter the Rock, and some, I belong only to Christ. But let me ask you,
Is Christ divided into groups? Did I, Paul, die on the cross for you? At your baptism, did you pledge yourselves to follow Paul? En hy gaan aan in hierdie stuk om te sê, hy is so bly dat hy nie meer mense gedoop het nie, in die spesifieke omgeving nie. Hy is so bly dat hy nie gegaan het en het klomp aanhangers vir homself gekry het om te sê, hey, jy is my Here en jou heerser nie. En ek dink, ons moet by 'n plek kom waar ons besef dat het is net Christus wat kan bepaal wie en wat ons moet wees. Ja, daar is leierskap wat kan opstaan, daar is mense wat goed kan sê. Maar ek en jy moet gaan en gaan sê, wat sê Christus vir ons? Wat is dit wat Jesus kom deponeer en sê, ek wil hê 'n community moet so lyk. Ek wil hê julle moet kom by mekaar kom en people must say that you are my children by the love you have for one another. En daar kan nie liefde wees sonder unity nie. Daar kan nie unity wees sonder liefde nie. En dis goed wat ons moet uitsorteer. In my diensjaar, of net na my diensjaar, is daar iemand wat vir my op 'n stadium vra, so, jy het nou so baie goed beleef, en jy was in baie kerke, en daar is klomp ouens wat klomp goed sê. So, wat se kerk is nou reg, en wat se kerk is nou verkeerd? Wat glo jy? Wat se kerk glo jy het die waarheid beet? Nou, daar was vir my op daai stadium een baie moeilike vraag om te antwoord, maar ek glo die Here het vir my wysheid gegee in daai moment. Want in die moment sê ek vir hulle, weet jy wat, ek glo wat die Bybel vir my sê. Ek glo wat die Gees vir my kom reveal in my gees, oor wat hy vir my kom sê. En, ek submit onder my leierskap, want dis wat die Here sê. Nou stem ek altyd saam met dit wat mense sê, nie noodwendig nie. Maar ek vertrou die Here om goed in my lewe te openbaar, en vir my goed te kom sê. En ja, daar is 'n klomp verskille in 'n klomp verskillende plekke. As ons net kyk na verskillende kerke in ons gemeenskap, is daar verskille. Nou moet ons gaan kyk na al die sfere van die samelewing en hoe kry ons daai goed alles by mekaar. En ek wil vir jou sê weer eens, ons moet kyk na Christus. Ons moet kyk na dit wat Jesus vir ons kom sê. Hy verwag van my en van jou om te besef dat as ons gaan kyk na die kruis, na sy opstanding, na sy oorwinning oor die dood, en dan sê hy, almal van ons is ingesluit. Almal van ons is deel van dit. Daar is 'n united purpose wat hy vir elkeen van ons het. En dis om koninkryk te vestig. Dis om sy liefde vir mense te vat. Dis vir my en vir jou om leierskap te vat in ons gemeenskap en om dalk vredemakers te wees en te sê, ek hoor wat jy sê en ek hoor wat jy sê en ons moet hierdie goed by mekaar bring sodat ons Christus in die hele prentjie kan raak sien en sy woord en sy ongelooflike boodskap kan gaan verkondig. En ek wil vanoggend vir jou 4 punte gee wat weer eens net vir jou 'n bietjie handles kan gee aan dalk van hierdie olifante wat ons sien in die kamer, wat dalk hierdie goeders uit die pad uit kan vee en kan sê, okay, maar daar waar ek dalk die vredemaker moet wees, wat is dit wat ek moet doen? En die heel eerste ding, as a missional individual, wat ek kan doen om missional community te help vorm, is juist dit. Dit wat die woord vir ons sê, en ek het laaste week bietjie verwys na hierdie skrifgedeelte, Jesaja 29 vers 7 wat sê, seek the peace of the city in which I have sent you into exile. Because in its peace, you will find peace. If it prospers, you will prosper. En dis asof die Here vir ons kom sê, as ek kyk na jou gemeenskap, jou bure, jou straat, jou spar, jou winkelsentrum, jou skool, jou werk, jou gesin, jou leefwêreld, jy is die een wat die vredemaker moet wees. Jy is die een wat moet gaan kyk en sê, okay, Here, wat wil hier kom bewerkstellig? Wat is dit wat u wil kom doen in hierdie konteks? En ek moet die vrede kom bewaar en vir hulle sê, okay, maar kom ons kom by a common unity. Kom ons wees
community. En jy sit volgende al daar en jy weet precies waarvan ek praat in termen van een situasie in jou leven. Maak nie saak waar het is nie. En die Here sê vandag vir jou, jy moet het gaan aanspreek. Jy moet die een wees wat die vrede gaan bewaar en die vrede gaan soek bo alles. En nie net die vrede wat oppervlakkig is nie, maar die vrede wat die Here sê, die vrede wat alle verstand te bowe gaan. En ek wil vandag vir jou sê, al die punte wat ek vir jou wil gee, moet jy die wegspringblok van die gees, van die gees van God in jou, gaan vat en sê, dit is die ding wat my gaan drijf. Godse gees in my. Die tweede ding, wat eindelijk uitvloei uit die eerste ding, is uit, seek the kingdom of God. Ons lees in Matteus 6 vers 33, first seek the kingdom of God, soek die koninkryk van God, en alles, al hierdie ander dinge, sal vir jou bygevoeg word. En die Here kom en hy sê, okay, maar soek my gesig in hierdie, soek my woord, soek my wil, soek my doel in hierdie. En ons weet, die Here wil kom en hy wil mense kom vrymaak. Hy wil mense se skuld, skaamte en seer wegvat. Hy wil vir mense 'n nuwe lewe kom gee. Veral in hierdie tyd is die goeie nuus van Jesus, die ding wat ek glo, hy vir elke mens wil deponeer. Maar ek wil hê jy moet weer eens die Gees vertrou, om in die konteks waar jy is, die gemeenskap wat jy moet help oprig, vir jou 'n woord te gee. Vir jou een stuk insig te gee, vir jou een stuk van sy genade te gee, van sy hoop te gee, wat jy in jou omgeving gaan inspreek, of dit een briljante besigheidsplan is, en of dit net een woord is vir iemand wat sê, Jesus is lief vir jou. Dit is deel van community bou. En die volgende ding wat hy vir jou wil sê is, be bold. En ek weet, baie keer, is ons omstandighede wat ek dink, ek het 'n opinie, maar ek het nie die vrymoedigheid om dit nou te sê nie. Of ek het nie die verhouding, of die status, of die posisie om dit te sê nie. En die Here wil vir jou in dit kom sê, wees sterk. Wees vastberade. Dit wat hy vir Joshua kom sê, is die ding wat my bemoedig in tye waar ek voel, maar ek, wees ek om hierdie te kom sê. Dan wil ek vanoggend vir jou sê, die Here kom en hy wil vir jou vanoggend sê, soos hy vir Joshua gesê het, wees sterk en wees vastberade, want die Here jou God is by jou. Hy gee vir jou die woord, hy gee vir jou die insig, hy gee vir jou die autoriteit om iets te kom spreek wat unity veroorsaak, wat 'n gemeenskap weer kan terugsit waar hy wil hê dit moet wees. En dit is wat die Here wil hê jy moet kom doen. Ouens, ek kan nie vir jou sê dat ons gemeenskap is iets wat nie stikkend is nie. Dis versteker iets wat stikkend is. En die Here wil jou kom gebruik om nie net sy heerlikheid vir mense te kom wys nie. Ek glo met alles in my, vanoggend wil die Here met jou gesels en sê, yes, ek weet my heerlikheid lewe binne in jou, en as mense na jou kyk, dan sien hulle my heerlikheid waarskynlik raak, maar ek wil nie net hê, hulle moet dit raak sien nie, ek wil hê, dit moet in hulle lewens oorspoel, en dit moet iets wees wat lewend word in hulle eie lewe, so dat ons 'n gemeenskap kan wees, wat 'n impak kan hê in die groter wêreld, so die heerlikheid van die Here nie net visible is, in 'n party mense nie, maar het is 'n golf sal wees, wat oor ons community kom spoel. Die Here wil jou die boldness gee, om dit te kom doen. En die laaste ding wat ek vanoggend vir jou, vandag vir jou wil sê is, het jou geroep vir herstel, vir heel maak, vir herbou. Nou die mooie ding vir my is, as ons kyk na 'n gebou wat stikkend is, iets wat dalk afgebrand het of wat dalk gebreek het, dan weet ons partykeer nie, waar moet jy vat en waar moet jy los, watse baksteen moet jy eerste optel en wegvat, of hoe moet ons begin om hierdie ding te herbou nie?
Maar ek wil vir jou volgende goeie nuus gee. Toe Jesus mens geword het en aarde toe gekom het, toe hy sy lewe kom gee het en 'n kruis gehang het, opgestaan het, die oomblik toe hy die dood oorwin het, het hy klaar begin met die restaurasieproses. Hy het die blueprint kom neersit om te sê, dit is hoe dit lyk om 'n mens te wees wat herstel is. Maar dis ook hoe dit lyk om 'n gemeenskap te herstel. My gospel kom doen dit, my goeie nuus kom doen dit. Hy kom sê op 'n stadium iets van Nikodemus en dis iets wat eintlik vir my so ongelooflik mooi is. Maar eintlik so offensive is. Hy sê vir Nikodemus, om deel te wees van die koninkryk van God, om regtig waar by 'n plek te wees waar jy heel is, moet jy weer gebore word. Nou, dis vir ons 'n mooi konsep, want ons het nou al baie gehoor, maar eintlik wat hy vir ons sê is, luister hier, jy is nie reg gebore nie. Jy is nie mooi gebore nie. Nou, vir die van julle wat kinders het, weet dat as jou babietjie gebore word, dan is dit weer die mooiste ding in die hele wêreld. En niemand moet niks sê van daai kind nie. Hulle moet net mooi goed sê. En ek het een keer 'n storie gehoor van 'n ou wat hy op die verkeerde tye verkeerde goed gesê en een van sy vriende het toe 'n dogtertjie en hy vra toe vir hierdie man, luister hier maar, wat dink jy van my babietjie? En hy sê, weet jy wat, eerlik, sy lyk soos een van die Simpsons. Nou, dis nie noodwendig iets wat jy sê vir 'n papa wat so pas 'n geboorte, 'n nuwe baba gekry het nie. Jy sê nie vir iemand, hulle het verkeerd gebore nie. Jy sê nie vir hulle, luister hier, ek dink sy moet weer gebore word, dat sy anders lyk nie. En Jesus kom sê vir Nikodemus, jy moet weer gebore word. Jy moet anders begin lyk. Ouens, ons gemeenskap kan nie net baksteen vir baksteen weer op mekaar gesit word en gedink en ons dink dit is nou weer herbou nie. Ek en jy moet besef dat Jesus het klaar die restaurasie kom begin, maar dis 'n restaurasie wat heeltemal anders lyk as wat ek en jy sien. Dis 'n nuwe mens wat moet opstaan. Dis nie net stukke wat opgetel moet word nie. Dis heeltemal eintlik 'n nuwe blueprint wat ons vir mense moet gee. Om vir hulle te sê, dit wat jy nou beleef het, tot nou toe, as dit nie heel is nie, gooi dit weg. Kom ons begin met iets nuuts. Dis amper asof ons vir hulle moet sê, jou lewe tot nou toe was asof jy met 'n defek gebore was. Maar Christus gee vir jou 'n nuwe lewe. Ouens, sonder Christus en die koninkryksbeginsels wat hy kom neersit, kan ek en jy nie verwag om 'n gemeenskap op te bou wat gesond is, soos wat Christus dit wil hê nie. Ja, ons sal dalk nice winkelsentrums kan opsit, en ons sal nice plekke kan hê waartoe ons gaan, en ons sal nice skole hê. Maar ek soek nie nice nie. Ek soek die heerlikheid van God op aarde. Ek soek die volheid van wie hy is op aarde. Die probleem kom in. Mense weet nie, Jesus het hulle klaar kom herstel nie. Miskien sit jy vandag daar en jy besef dat jy sien jouself nie herstel nie. Jy sien jouself nie as 'n nuwe mens nie. Jy sien nie jou gemeenskap, jou selgroep, jou werkgroep, jou skool WhatsApp groep as 'n plek wat nuwe lewe het nie. En Jesus wil vanoggend sy asem oor dit kom uitblaas. Want hy het dit klaar gedoen. Die oomblik toe hy gesê het, dit is volbring, het hy klaar alles kom herstel. Ek en jy moet net in die spieël kyk en besef dat ons sien dalk verkeerde prentjie en ons moet die spieël skoonmaak. Of ons moet besef dis 'n stikkende spieël en ons moet 'n nuwe spieël neersit.
as gemeenskap moet ons besef dat die Here ons geroep het vir 'n tyd soos hierdie. As gelowiges moet ons besef die Here het ons geroep vir 'n tyd soos hierdie om eintlik waar te kom en te sê kom ons bou iets nuuts. En ek gaan nie bou aan my eie ego of my eie koninkryk of dit wat ek wil hê nie. Want dit is dalk een van die olifante wat ons moet uitkry om te sê, dit gaan nie oor my nie. Maar dit gaan oor sy koninkryk. Dit gaan oor 'n wêreld wat beter lyk, wat anders lyk. En ek en jy moet besef dat ons moet by 'n plek kom waar die Here het jou daar geplaas in 2020 vir 'n purpose. Jy is sy kerk. En ek wil jou aanmoedig om hierdie week tyd te vat en by die Here se voete te gaan stil word en by hom te hoor, wat is die vrede vir ons omgewing? Tweedens, hoe lyk die prentjie van koninkryk in jou omgewing? Dan om die Here te vertrou om dit te gaan doen, 'n plan te kry om dit te gaan bewerkstellig. En die boldness wat het gaan vat om het te gaan doen. Moet het nie alleen doen nie. Koninkryk is nie een alleen rodeo nie. Koninkryk is een gemeenskap. Koninkryk is die Here wat kom sê, ek sit mense by mekaar in unity. En ek kom bou iets wat soveel beter en mooi is. En ek wil jou aanmoedig om dit te gaan bespreek met mense. Om vir mense te sê, wees deel van hierdie ongelooflike prentjie wat Jesus wil kom doen in ons gemeenskap. Wees jy die agent of change in jou community. Bou gemeenskap soos wat Jesus wil hê gemeenskap moet lyk. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons kan weet dat U en beheer is, o Vader. Al voel het nie nou vir ons so nie, al lyk het nie nou vir ons so nie, al is daar soveel goed wat teen ons werk. Maar ek wil kom bid volgende, Vader, dat U regtig waar in mense se harte iets sal kom losmaak van dit wat U sê ons moet wees. Here, ek wil kom bid vir oggend dat elke individu, elke groepering sal besef dat ons kan nie wag, ons kan nie sit en wag vir ander mense om vorentoe te tree en te sê, kom ons doen iets nie, o Vader. Ons moet terugtrek en by U gaan sit en sê, Here, wat wil U hê, moet ons doen. En dan moet ons van daar af regtig waar die boldness skryf van U af, o Vader, om dit in ons gemeenskap te gaan doen. Ek wil kom bid, o Here, dat U koninkryk sal kom. In die hemel, so ook vandag op die aarde. Here, en al beteken dit vir my om verskoning te gaan vra vir iemand, om in die middel van twee lelike verhoudings te kom staan en te sê, ek wil dit kom heel maak, om te bid vir huwelike, vir gesinne, vir families in ons omgewing, om regtig waar by 'n plek te kom waar ons dalk meer inkoop in dit wat in ons gemeenskap aangaan. Maak nie saak wat dit is nie, o Vader, dat U in hierdie week wat sal kom, in hierdie tyd wat sal kom, vir elkeen van ons die wysheid sal gee vir dit. Here, maar dankie dat ons kan weet dat elkeen van ons is ingesluit in U plan. En al dink ek is nie goed genoeg of groot genoeg of wys genoeg om dit te kan doen nie. Wil ek kom sien wat U sien. En dan wil ek dit kom aanspreek soos wat U dit sou aanspreek. En ek wil kom bid vir 'n community wat werklik waar heel en gesond is. Kom help ons om dit te kan sien. Amen. Voor ek afsluit, bring ek gou een of twee dinge onder jou aandag waaroor ons as kampus regtig opgewonde is en ons glo mense effektief gaan bedien in hierdie tyd.
Ek glo twee van die grootste areas waar mense druk beleef in hulle lewens is eerstens in hulle huwelik en tweedens in hulle finansies. Daarom het ons vir al twee van hierdie kursusse voor die einde van die maand. Kyk in die description van hierdie video, jy sal daar 'n link of twee vind en jy kan op die link klik en registreer vir ons huwelikskursus of vir ons finansieskursus. Dit was lekker om vanoggend saam jou te kuier. Ek hoop jy het 'n geseënde Sondag verder.